Is dit nie amazing om in vandag se dae die geleentheid te hê om 'n besigheid te kan begin en daai ekstra inkomste te kan kry waarvoor 'n mens soek nie? Want meeste van ons, jou salaris is net nie meer genoeg nie. Expenses is op, alles is op en hoe kom jy deur teen die einde van die maand? So, ek het 'n besigheid begin in Januarie. Die Builders Legacy Group is die package wat ek geselect het en dit gaan alles oor digital marketing. So, voordat ek die hele storie van my vertel, as jy enigiets wil verder weet en meer inligting wil hê, kontak my op my selfoonnommer en ek stuur vir jou graag 'n PDF file. Maar intussen, hoekom het ek hier opgeëindig? Ek het nog steeds 'n gewone werk. Ek werk in retail en my ure is baie lank. Maar ek wil graag meer met my familie tyd spandeer en obviously meer geld hê om al die rekeninge te kan betaal. So, eerstens waar het begin het, as 'n mens desperaat is om geld te kry, probeer 'n mens baie dinge. Die laaste paar jaar het ek heeltyd getrade op crypto. En soos ons almal weet, van July laas jaar tot nou toe het Bitcoin byvoorbeeld gedrop van oor die 2.2 miljoen en is al gehalveer soos ons vandag praat. So ek het baie geld daar verloor. Gedurende my vakansie tussen Desember en Januarie het ek 'n paar goedjies probeer. Ek het nog meer geld daar verloor en dit het nie gewerk nie. En met al my scrolling op TikTok en social media, toe kom ek af op hierdie wonderlike opportunity, digital marketing. Eers het gedink dit is nie vir my nie, want wat is digital marketing? Ek het geen idee nie, maar wat ek wel gesien het, is dat mense rant en rave oor hoeveel geld hulle verdien op een sale. So daar is verskillende packages. In begin by $100, $300, $600, $900. So nou wil jy weet hoekom praat ek van dollars. So hierdie besigheid is reg oor die wêreld en jy kan in dollars verdien. Okay, hulle set op jou website, hulle set jou PayPal account en jy kan geld verdien van enige plek in die wêreld. En die beste is, jy kan op vakansie wees, jy kan by jou werk wees, jy kan by die huis wees. Solank jy 'n selfoon het en internet connection, kan jy besigheid doen. Hulle sê jy kan 2 ure 'n dag spandeer om deur jou e-mails te gaan, om content te create dat mense jou kan raak sien en obviously hoe meer gereeld jy content post, hoe meer gereeld sal mense dit raak sien en geïnteresseerd wees daarin. So ek kan vir jou PDF file stuur soos ek vroeër gesê het en vir jou, as jy meer wil weet, sover dit is 'n ou leer baie en dis nie net waar het stop nie. Maar asseblief, voor ek jou enigstens verder vertel, stuur my daai boodskap en ek stuur met graagte vir jou 'n PDF file. My naam is Marius de Beer, ek bly in die Kaap en ek wil graag 'n beter lewe vir my en my kind hê. Lekker.